Rihanna Crawford skryf: Adam. Soms het ek gewonder oor jou bestaan. My alter ego, my Isak in die woestyn, my refleksie in die spieël van ewigheid, my tot die mag twee. Gawa se hartlandskap was dor en leeg, soms gedrink by bitter Mara waters venyn. My skoene het klaar geraak in die woestyn, soos vrot lappe het leë beloftes aan my lyf gekleef. Soveel soedos langs die pad gevind, met geen soetwaters in die Engedi te vind. Soms soos Ragab, soos 'n prostituut gevoel, gaan daar redding wees uit hierdie lewe sonder doel. Sleepvoetend soos Hagar weggejaag, jy is after all net daar om gebruik te word. Jou diensmeisiepad vooraf vir jou bepaal. Dis al waarvoor jy sal doen, om dienend te sorg. Maar daar is Yahweh El Roi. Toe eendag in die stil van die middernaguur, met angstige hart en sout water teen my binnekamermuur, voel ek die aanraking van my oorsprong ewigheid. Kyk die toekomsvideo wat ek jou wys. In verwondering sien my geestesoog my Skepper se keuse. Regtig, is hy u keuse van voor ons nog was? Vrede en liefde vul my hart met ontzag. Soos Maria bære ek hierdie wonder diep in my hart. Soos die dae maande word en 'n jaar byvoeg by tyd, verskyn jy skielik voor my aangesig. Ek kyk dui weg na Abba se liefdevolle blik. Met 'n teer glimlag knik hy. Dis heel Kairos tyd. Sag, so eindeloos sag, vou 'n hart soos 'n maanblom oop. Frankinsens of goud, gekroon as seun van ons ewige oorsprong, stap jy, Adam, diep in my hart, gekies deur hom as my tot die mag twee. Geskryf deur Rihanna Crawford, gelees deur Margaret Bennett.